Kyk ou. Ek's baie jammer oor Nina en ja, whatever. Ons het groot Skalk. Dis jou vrou. Sy's lief vir jou. Tian is besig om ons maatskappy te steel. Dit is nie belangrik nie. Hoor jy wat ek sê? Nina is lief vir jou. She made a terrible mistake. Praat met jou vrou. Kan jy asseblief op haar bel? Ek gee nie om wat jy te sê het nie. Ek wil net een ding weet. Wat? Die aand by die finansiële jaar eindfunksie. Wat daarvan? Toe ons seks gehad het in Bianca se bed. Het jy met my geslaap of het jy oor toe gemaak en aan Jana gedink? Wat? Ek weet, Skalk. Ek weet alles. Hoe het jy uitgevind? Dik. Dis wat jou plan, dis wat jy wil weet. Hoe weet jy? Het Tim jou gesê? Ja. Jy's in jou moeren. Ek gaan vernietig, Skalk. Jy gaan niks oor hê nie. Niks.